Pinocchio in Pinocchia. Pinocchio bly al jarenlang in 'n houthuisie, ver van die stad se lawaai af. Vir jare het hy in die stad gewoon, maar die lawaai van die karre en die aandag van al die mense wat hom gedurig erken, het vir hom net te veel geraak. Soos almal weet, het Pinocchio al op 'n vroeë ouderdom bekendheid verwerf met sy avonture saam met sy oupa Geppetto. As jong seentjie het Pinocchio die aandag baie geniet, maar soos hy ouer geword het, het dit vir hom 'n bietjie te erg geraak. Wanneer hy in winkelsentrums rondloop om benodigdhede te gaan koop, dan stop mense hom en wil eers gesels. Dan moet hy sy hele storie vertel. Waar is hy gebore? Hoe het dit gebeur dat hy van hout gemaak is? En waar is oom Geppetto dan? Dan het Pinocchio maar weer sy hele storie vertel. Eendag toe Pinocchio besig is om vir hom skuurpapier te koop, sodat hy sy lyfie weer bietjie glad kon skuur, sien hy die mooiste meisie raak. Die meisie was van plastiek gemaak en sy is vol elektroniese kompartemente. Sy het 'n aerial op haar kop en elke nou en dan lei sy. Pinocchio se hartjie klop skielik baie vinnig, so vinnig soos 'n houthartjie kan klop. Hy besluit dadelik dis sy kans op liefde. Pinocchio loop oor na haar en sê: "Goeiemôre, ek is Pinocchio." Sy kyk hom stip in sy oë en dit is asof hulle dadelik 'n koneksie het. Sy veral. "Hi," sê sy. "Wat is jou naam?" vra Pinocchio. "Pinocchio," sê sy. "Wow," sê hulle albei gelyk. "Hoe toevallig." So begin Pinocchio en Pinocchia lekker te gesels. Hulle ruil nommers uit en Pinocchia sê vir Pinocchio, hy kan haar sommer direk skakel. En so ontstaan daar 'n liefdesverhouding tussen Pinocchio en Pinocchia. Later het hulle ook getrou en vir nog 'n hele paar jaar in die stad gebly. Wanneer Pinocchia 'n bietjie moeg geraak het vir die lewe, het sy haarself 'n bietjie op charge gesit en dan na 'n dag of wat het sy sommer stukke beter gevoel. Pinocchio het homself getreat met 'n full body varnish elke nou en dan was hy ook sommer weer lus vir die lewe. Een oggend word Pinocchia wakker met 'n erge naarheid. Pinocchio was baie bekommerd. Hy neem haar toe dokter toe en met groot opgewondenheid kondig die dokter aan dat Pinocchia verwagtend is. "Is dit 'n seentjie of 'n dogtertjie?" vra Pinocchia. "Toe sê ons dokter, sê ons," vra Pinocchia. "Man, dis nog te vroeg om te sê," sê die dokter. "Kom weer terug oor so 'n maand, dan sal ek julle kan sê." Pinocchio en Pinocchia is met groot opgewondenheid daar weg en na 'n maand is hulle weer by die dokter. "So dokter, wat is dit? Wat is dit?" vra Pinocchio nadat die dokter die toetse gedoen het. Die dokter lyk verbaas as hy na die plate kyk wat geneem is. Hy kyk eers mooi voordat hy met sekerheid vir Pinocchio kan sê wat dit is. Dan lyk hy seker. "Julle tweetjies kan baie opgewonde wees, want julle babietjie is 'n seentjie. 'N hout selfoon seentjie." "Wat?" vra Pinocchia. "Dis 'n selfoon seentjie uit hout uitgemaak," sê die dokter. "Jepie!" skree Pinocchio en Pinocchia saam. Hulle besluit toe om die seentjie Pinocchia 3310 te noem. Vir 2 volle dae het hulle vir Pinocchia 3310 gecharge en hom sommer 2 lawaanies gegee. Elke nou en dan het Pinocchio vir Pinocchia 3310 mooi afgeskuur en hom weer gewaanies. Wanneer hy moeg gelyk het, het Pinocchia vir Pinocchia 3310 gecharge en dan het Pinocchia 3310 sommer stukke beter gevoel. Toe Pinocchia 3310 3 jaar oud is en hy net begin praat het, vra Pinocchia een oggend vir hom. "Pinocchia 3310, het jy vanoggend al jou tande mooi afgeskuur en gewaanies?" "Ja, mamma," sê Pinocchia 3310. Skielik begin Pinocchia 3310 se neusie te groei en die aerieltjie op sy kop begin rooi te flikker. Pinocchia is skielik hoogs ontsteld.
Sy weet uit ondervinding dat wanneer Pinocchio vir haar jok, sy neus altyd langer word. En sy weet ook dat wanneer sy jok, haar Ariel op haar kop ook rooi flikker. Sy besef dat Pinocchio 3310 besig is om vir haar te jok. Maar jy jok mos nou vir my, Pinocchio 3310, sê Pinocchio. Is nie, mama, ek jok nie. Pinocchio 3310 se neusie groei nog langer en sy Arieltjie flikker al hoe vinniger rooi. Pinocchio 3310, mama weet jy jok. En totdat jy vir mama die waarheid vertel, gaan jy vandag geen ligtyd of data kry nie. Jy gaan ongelukkig net noodnommers kan bel en dis dit. Totdat jy vir mama die waarheid gaan vertel, sê Pinocchio. Pinocchio 3310 is sommer ontsteld en hardloop in sy kamer in en klap die deur toe. Hy besef skielik dat hy nie data of ligtyd nodig het om 'n please call me te maak nie en maak dan dadelik 'n please call me na sy maatjie Philip. Philip skakel hom dadelik en Pinocchio antwoord. Hallo Philip, sê Pinocchio 3310. Hoi Pinocchio 3310, hoe gaan dit? Vra Philip. Nie te goed nie, sê Pinocchio 3310. My ma het my verbied om vandag data of ligtyd te kry. Wat moet ek maak? Vra Pinocchio 3310. Wel, ek kan gou oorkom na jou toe, dan gaan speel ons lekker in die park, totdat jou ma gekalmeer het, en dan gaan jy terug huis toe, sê Philip. So is Pinocchio 3310 uit by sy kamervenster, so paar minute later en kry hy vir Philip buite hulle huis. So het Philip en Pinocchio die heel dag lekker gespeel. By die huis aangekom later die middag, sê Pinocchio 3310 vir sy ma. Mama, ek is baie jammer dat ek vanoggend vir mama gejok het oor my tande en dat ek uitgeslip het. Maar somtyds wens ek, ek kon ook soos gewone seentjies my tande vinnig borsel en dan is dit klaar. Maar elke oggend moet ek my tande afskuur en vanies en dan is daar nie eers kos tussen my tandjies nie, sê Pinocchio 3310. My liefste Pinocchio 3310, sê sy mama. Mama verstaan heeltemal, maar onthou, daar's nou weer baie dinge waaroor jy kan dankbaar wees, wat ander seentjies nie het nie. Jy hoef nooit 'n alarm te stel nie, want jy het 'n ingeboude alarm. Jy hoef nooit 'n selfoonkontrak uit te neem nie, want jy is 'n selfoon. As jy moeg is, hoef jy nie 'n vitamienpil te drink nie. Ons charge jou net. Jy hoef nooit te stort nie, want jy sweet nooit nie. En boonbehalwe dit, hou almal van jou net soos jy is, sê Pinocchio. Pinocchio 3310 voel so maar stukke beter. Maar tog voel hy 'n bietjie alleen, asof niemand hom regtig verstaan nie. Skielik voel Pinocchio 3310 'n snaakse krampgevoel in sy maag. Hy weet eers nie wat aangaan nie. Dit kramp nog erger. Dan kom die boodskap vanaf sy maag tot by sy brein. Dit is 'n sagte ware update. Hy sê dadelik ja, en sy sagte ware word opgegradeer. Pinocchio 3310 besef nou sommer 'n hele klomp nuwe waarhede. Hy besef dat hy is soos hy is vir 'n rede, en dat hy ander mense kan help. Hy moet homself net beter verstaan en homself leer aanvaar. En so het Pinocchio, Pinocchio en Pinocchio 3310 gelukkig saamgelewe. Elke nou en dan het Pinocchio 3310 'n sagte ware update gekry en dadelik ja gesê. En so het hy dit al hoe meer geniet om 'n selfoon te wees, hoe meer hy besef het wat 'n amazing funksies hy het.